Ek wil vir jou iets baie baie belangrik verduidelik wat bloedlynvloeke aanbetref. Iets baie baie belangrik wat baie kosbaar en naby aan my hart is, as ek dit so kan stel. As jy in jouself gesterf het, soos wat baie baie mense, baie profete, baie profetesse, baie geestelike leier wat 'n halwe waarheid verkondig, sê man, jy het klaar gedoop, jy het in Jesus Christus se dood gesterf, jy het klaar opgestaan. As die Bybel sê dat lewe is in jou gees, 'n mens se lewe is in sy gees en 'n dier se lewe is in sy bloed. Baie belangrik, as jy dan in jouself gesterf het, klaar en volgens hoe hulle redeneer en jy's klaar in Jesus se vertrou, jy het in sy dood gesterf, jy het in sy opstanding het jy weer opgestaan. Dan moet jy mos nooit in jou lewe weer doodgaan nie. As ek en jy reg met mekaar, as jy nou klaar gesterf het, jy moet nou klaar gedoop, nou het jy in jouself gesterf, Jesus het jou lewendig, jy het uit die dood het opgestaan, en hier is jy voor my, sien daar. Sê gou vir my, dan moet jy mos nou vir ewig lewe, dan moet jy mos nou nooit weer sterf nie, want jy het mos nou klaar gesterf volgens hierdie valse profesie of leerstellings of hierdie halwe waarheid of vertaal hierdie misleiding en verleiding wat deur baie profetesse en profete en geestelike leiers gespreek word. As jy dan klaar in Jesus se dood gesterf het, toe jy gedoop het en opgestaan het, dan is jy mos nou heeltemal dood en Jesus lewe binne jou. Dan moet jy mos nou nooit ooit weer sterf nie. Verstaan jy wat ek probeer aan jou verduidelik? Verstaan jy? En dit is wat mense nie verstaan nie. Dat die doop is die wil van God, dis die verbondsteken dat elkeen wat in Jesus Christus glo gedoop sal word, maar dit die doop is nie die afwassing van vuil goed nie. Verstaan, jy moet onthou, sondebely, waar kom heiligmaking en wedergeboorte by hulle vandaan? Waar kom die doop in? Verstaan, jy gaan kyk in Markus 1 vers 4 en 5, wat het die mense gedoen toe hulle na Johannes die dooper toe gekom het? Hulle het hulle sondes bely en toe is hulle gedoop. Verstaan jy? En dit is, baie mense is mislei en verlei. En dit wil vir jou sê, as jy klaar in Jesus Christus gesterf het en jouself in Jesus se dood gedoop is, soos hulle sê, en nou het jy lewendig in Jesus se opstanding, het jy nou lewendig geword, Jesus is nou in jou, dan moet jy vir ewig lewe, dan moet jy nooit weer doodgaan nie. Verstaan jy? Dit is wat mense nie verstaan. Ja, jy word 'n erfgenaam van Jesus Christus, maar die dag wat die trompet blaas, Jesus Christus kom af. Daai dag sal die wat lewe, nie die wat dood is, voorwees nie. Vertaai, daai dag sal almal van ons opstaan, die wat sleg is en die wat goed is, en ons sal rekenskap gee en God se kinders sal opgeneem word hemel toe. En dit wat belangrik is, dit is wanneer die erfgenaam, dis wanneer die testament van Jesus se belofte in werking tree, is die dag wanneer ons opstaan uit die dood uit. En dit is wat baie mense nie verstaan nie. Vertaai, hulle verduidelik dit verkeerd, hulle maak mense de mekaar. En dit is ook vir jou sê, ek sê vandaar vir jou, jou eie gees van lewe is nog binne jou. Ja, jy die Heilige Gees ontvang, God is saam met jou, maar terwyl jy nie bevryding ontvang het nie, is Satan deel van jou lewe, of jy dit wil hoor of nie. Dis hoekom jy 'n siel, gees en 'n vlees is. Dis hoekom die probleem aan jou geopenbaar is volgens die stem van die Heilige Gees. En die Here wil hê daai sondes, die regte wat Satan in jou lewe het, of dit deur die bloedlyne kom of deur jou eie sondes, moet gebreek en verwyder word. Dis al wat bevryding is. Dit is al wat sondebelyn is. Jesus het dan self demone uit gedryf. Jesus het self sonde vergewe. Maar onthou ook, hy het onbeperkte guns, gawes van die Gees af ontvang. Hoekom? Want hy was die Christus, die Seun van God. En hy kon sondes vergewe. En hy kon mense vergewe. Verstaan jy? Want hy was die Seun van God, die Christus. En dit wat baie belangrik is, pas op vir misleiding. Hier's baie misleiding. Hier's baie mense wat ander mense de mekaar maak. En dit wil vir jou sê, die Here het gesê, nêrens in die Bybel staan dat die wet en gebooi het weggeval nie. Nêrens, dit staan nie. Daar is nie so skrif nie. Baie van die wette het verval. Baie van die wette, soos byvoorbeeld, ons doen nie meer besnydenis nie. Die tempeldiens met die hoofpriesterskap is nie meer daar nie. Doodstraf het weggeval. Daar's genade. Enige sond vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Verstaan jy, die tye voor Jesus Christus kom het en jy het homoseksualiteit beoefen of seks voor huwelik of jy het jou Sabbatdag ontheilig, 2 of 3 getuies het dit staf bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Vandag doen ons dit nie meer nie. Daar is genade, maar die woord sou gaan uit en sondig nie meer nie. Vertaai jy? Goeie Jesus Christus het alle kos rein kom verklaar. Vertaai, daar's sekere goed van die wette wat verval het. Vertaai, en dan is daar, maar nêrens staan daar die wet en gebooi het alles val. Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie?
Vertaai, wat sien jy as sonde? Wat sien Koert as sonde? Wat sien God as sonde? En dis hoekom die Bybel daar is. Dis hoekom die wet en gebooie is om vir jou te leer. Weet jy wat? Jy mag nie saam met 'n dier seks hê nie. Jy kan hoe vol wees van die Heilige Gees. Hoe weet jy dit? Want die woord sê in Levitikus, jy mag nie saam met diere seks hê nie. Baie dankie, Here. Jy kan hoe vol wees van die Heilige Gees as jy hierdaf waar sê of fortuinvertellers of sangomas of hekse of toordokters of na valse priesters toe gaan. Verstaan jy, hoekom mag jy dit? Jy mag nie met ander gelowe betrokke, afgodsdienste betrokke, hoekom? Want die Here sê in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14, hy verafskiet dit. Hy is 'n jaloerse God, Exodus 20 vers 2 tot 6. Die Bybel leer vir ons, dis hoekom die goed daar is, dis hoekom die Bybel die wette gebooie, en dis hoekom ek sê, nêrens in die Bybel staan dat die wet en gebooie het geval nie. Om die waarheid te sê, doen jouself 'n guns. Die Here sê in Romeine 3 vers 20 en vers 31 dat die wette en gebooie is juist daar om vir ons te leer wat sondes is. Het die wette verval deur die geloof? Beslis nie. Ons leer. Dis hoekom die wette is om vir ons te leer wat reg en verkeerd is. Gaan lees ook in Romeine 7 vers 1. Romeine 7:7. Gaan lees in Romeine 7 vers 12. Die wette is heilig en reg en goed. Dit leer vir ons wat sondes en wat nie sonde is nie. Hoe gaan jy weet as God dit nie vir ons wys nie? En dis ook vandaar sê, Pasop, hier's baie valsheid, hier's baie misleiding, 'n halwe waarheid wat hier buite verkondig word, en dis hoekom jy op sak en as sit, dis hoekom jy de mekaar hok, dis hoekom jy mislei is, en dis hoekom jy nie verlos en vry kom nie, omdat jy luister na mense, nie na God nie. Dis hoekom die Bybel sê in Jeremia 17 vers 5, daar is 'n vloek op almal wat hulle vertroue in mense stel, en nie in God nie. Jy moet op die einde van die dag, maak nie saak wat 'n persoon sê wat hier buite nie, jy moet op jou knie kan sak en met die Here kan vra in jou gees, in jou hart moet jy vir God sê, Here, Koert het vandag dit gesê, oom Angus het dit gesê, Here, my pastoor, my dominee, my profeet, my geestelike leier wat ek volg, het vandag dit gesê, Here, kom dit van jou af, ja of nee, en ek sê vandag vir jou, as jy nie God se stem kan hoor nie, het jy groot probleme, want jy moet gelei word. Hoe gaan jy weet wie is vals, wie is reg, hoe moet die Here met jou praat, hoe moet die Here by jou uitstuur, as jy dan nie God se stem kan hoor nie? Dan kan jy mos maar net sowel vertaai, dan kan jy maar net sowel 'n klip in die tuin gaan uithaal en daai klip ook die, want hy praat ook nie met jou nie. Dis hoekom, ja, ek hamer baie op dieselfde goed, omdat ek weet hoe die Here my lei. Ek praat nie hier van goed wat ek uit die lug uit snyf nie. Dit is ervaring, dis ondervinding wat ek in die laaste 7 jaar in my lewe kom leer het, en wat ek sien prakties, hoe word dit in 'n mens se lewe toegepas? En ja, hoe weet jy of die stem wat met jou praat waarlik van die Heilige Gees van die Here afkom in die hemel? Dis hoekom Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 daar is, wat vir jou leer, as jy 'n woord van God ontvang en dit gebeur presies soos die Here sê, dan weet jy mos dit kom van die Here af. Nou as jy 'n woord ontvang het en dit kom nie uit nie, dan beteken dit God het nie deur jou gepraat nie. Nou in die Bybelse tyd, as jy in die naam van die Here gepraat en opgetree het en God het jou nie opdrag gegee nie, in 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. En dit wat baie geestelike leiers nie verstaan nie. Daar waar jy in die naam van die Here praat en optree, en die Here sê so en die Here sê so, en jy spreek allerlei seën en beloftes en doop en begrawe en trou mense en profeteer en doen al die goed, en God het jou nie opgeroep nie, maak jy siel en gees het deur vir Satan oop, nie net om jou aan te val nie, maar om fisies binne jou siel en gees te kom bly, omdat dit 'n sonde is wat tot die dood lei. Maar hulle verstaan dit, baie mense verstaan dit, en dis hoekom die Here ons waarsku teen valse Christus, 'n valse profete wat sal kom. En dit is ook vandaar vir sê, ek saam met jou kerk toe gaan, en na kerk gaan ek, kom ek saam met die kerk uit, en ek vat 10 van daai Christen in julle kerk, en ek lyn hulle hier voor op, en ek sê vir jou, weet jy wat, een van hulle is vals, sê gou vir my wat die een is vals, as jy nie God se stem kan hoor nie, gaan jy dit nie vir my kan sê nie, en dit is waar die misleiding in kom, en dis hoe Satan baie miljoene Christene tot te val bring, omdat hulle na hulle self luister, na ander mense, hulle luister nie na God nie, en dis dit, in die tye waarin ons lewe, jou lewe kan binne sekondes verander word. Ons weet, moet die Bybel ons waarsku oor die antichrist wat sal kom, en die valse profeet, en die merk van die dier. Hoe gaan jy weet wat om jou aangaan, as jy nie met God kan praat nie? En dis hoekom, weet jy wat, partyke redeneer en stry sommige Christene soos dwaase, hulle bring die Here se naam in oneer, en hulle maak 'n bespotting van hulle self en van ons geloof en Christenskap, omdat hulle
probeer hulle saligheid vind in dit wat hulle sien, dit wat hulle hoor. Hulle probeer alles in die Bybel reg redeneer en stry. En dis hoekom die stem van die Here daar is. Die woord sê dan my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak hier. En dit ook vandag vir sê, hier is baie mense wat baie dinge sê. Weet jy wat het ek in 7 jaar in my lewe geleer? Luister net na die Here alleen. Klaar. End of story. Ek luister nie na mense nie. Die tye toe ek het gedoen het my eerste 2.5 jaar van my bediening toe kom ek tot 'n val. Want hierdie profeet sê so, die Here sê so, die Here sê sê, die Here sê so. Dat ek het nooit getoets en bevestig met die Here toe kom ek tot 'n val. Verdaai of hierdie ou lê jou die hande op en die ou lê jou die hande op en almal dink dit hulle is meneere. Het ek vandag vir jou sê ek het 2.5 jaar hard geleer in my lewe, hard geval. En weet jy wat die Here het vir my sê? Weet jy wat, Koert, ek het dit toegelaat sodat jy op die einde van die dag sterker daardeur kan word en vir ander mense kan leer wat ek vir jou geleer het. Is dit nie wonderlik nie? Ja, en dis hoe die Here werk. Maar baie sterkte daarso. Ek sal nog steeds sal ek my hart vind en ek sal die Here deel maak van die besluit van hier af verder vorentoe ook wat vir ons wag en wat die pad wat ons met mekaar stap. Dis alles in die hand van die Here natuurlik. En dis hoekom ek, jy kan nie hierdie werk doen as jy nie deur die stem van die Heilige Gees gelei word nie. En ek gee nie een tree, ek spreek nie een woord. Ek gaan nêrens as God my die opdrag gee of toestemming gee nie. Dis wat ek doen, ek maak die Heilige Gees deel van hierdie besluit, omdat God die hart van mense ken. Jy kan vir jouself lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir my lieg. Jy sal in jou hele lewe nooit vir God kan lieg, want God ken die diepste, donkerste geheim van ieder en elk van ons harte. En dis al wat saak maak. Dis hoekom, jy sien, as jy in jouself sterf, die Here sê, as jy jouself nie kan verloon, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Vertel jy, as jy in jouself sterf, dan word jy minder in jouself en God word meer deur jou. Jy is God se instrument. God is nie jou instrument nie. Verstaan jy? Jy kry jou opdragte van die Here af, nie die Here die opdragte van jou af nie. Dis waar baie mense totaal en al gemislei en verlei word, die buitekant. Maar sterkte daarso. Ons gesels gou weer. Dankie vir die voorreg om bietjie brood te breek met mekaar. Ons praat vir jou oor